of enigszins aandagtrekkend te wees om God se oor te haal nie. Die enigste vereiste vir gebed wel, dit moet vurig wees. Want die Bybel sê, nie Jacob sê, maar die Bybel sê die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. En ek wil in hierdie aandsuur net 'n seën gebed oor elke departement van u lewe uitspreek. Ek weet mos nou nie wat in die lewe aangaan nie. Ek weet nie hoe dit tot hier toe gehad nie. Dis in die begin van die nuwe jaar en almal sien uit hulle drome, hulle ideale wat hulle koester, maar misschien sê jy vanaand daar en jy sê, Episkop, vir my is dit maar same old. Die pyn gaan nie weg nie. Die werk kom dan nie. My situasie verander nie. En veral as dit lank so gaan, veral as dit nou al vir jare broekskeer gaan, dan wil ek vanaand net 'n seën gebed. Ek wil vanaand 'n Makarios oor jou aanhef. Ek wil vanaand 'n wel geluksalig oor jou uitspreek. Net die seën van Moses, die Arons, Sambreel, wil ek oor jou aanhef. Kom ons ontvang die seën van die Here. Vanaand, net daar waar hy is, maak jy hart en die gees oop. Sodat die Here vanaand, want die Bybel sê die seën van die Here maak ryk en 'n moeitevolle arbeid voeg daar niks by nie. So jou gees moet soos die van 'n goalkeeper wees. 'n Doelwagter. 'n Doelwagter wat weet, ek moenie hierdie bal verby my laat gaan nie. Ek wil hê jy moet in die gees 'n tipe postuur inneem van 'n doelwagter deur te sê hierdie seën. Want Jakob spreek nooit die seën uit gewoonte uit of as 'n ritueel uit nie. Want Jakob se elke keer met die seën spesifieke trefkrag. Ek wil vanaand hierdie seën na 'n spesifieke adres stuur. Ek weet nie wat jou adres is nie, maar hierdie seën van vanaand is 'n adres spesifieke seën. Dis 'n probleem spesifieke seën. Ek stuur dit vanaand uit my gees mens uit na jou adres toe in Jesus naam. Geseën sal jy wees wanneer jy in die veld is. Ook geseën sal jy wees wanneer jy in die stad is. Jou vyand val jou aan in een rigting, maar jou vyand vlug van jou weg in 7 rigtings. My vriend, geseën sal wees jou vrugtemandjie, geseën sal wees jou bakskottel, geseën sal wees jou bankrekening, geseën sal wees jou ingang, geseën sal wees jou uitgang, van nou af tot in alle ewigheid. Want die mond van die profeet spreek dit vanaand oor jou lewe. Ek dekree en ek verklaar die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan oor elke departement van jou lewe. En nou mag die genade van God die Vader, en nou mag die liefde van Jesus Christus, en nou mag die troostvolle gemeenskap van sy Heilige Gees rus en bly met elkeen wat hierdie tegnologiese voeding volg. In Jesus naam, met eer en dank sê saam met die apostel. Amen.